Lieve vrienden, jullie weten niet hoe groot voorrecht is het vandaag voor mij. Om net een beetje te gesels met jullie. En baie interessant, sê Dion, dat mensen gaan komen waar hulle was, en toet iets gebeur, en hulle het begin beweeg. En dis juist die energie. Kom, ek vertel jullie my verhaal. Ek het besluit, jare terug, vraag my pa een dag vir my, my zien. Hy het Bultkaraats gehad, ek weet nie wie van julle ken Potchefstroom nie, en dis waar ek groot geworden het, ek het treins en DKW's verkoop, en daardoor my eie geld gegenereer om na eers te studeer, want ek het geweier dat hulle vir my iets moet betaal. Toe eendag vraag hy vir my, my seun, wat wil jy word? Toe sê ek, pa, ek wil 'n dominee word. Pa, dink jy dis 'n goeie plan? Toe sê hy vir my, my seun, jy vra die verkeerde ou. Ek sê nou, pa, wie moet ek vra? Hy sê, jy moet die Here vra. En toe vra ek die Here, en baie vriendelik, maar baie ferm, sê die Here, nee, ek dink nie dis 'n goeie plan nie. Want wat gebeur het, en dit is maar iets wat in 1962, sonder 10, met Latijn, want ek wil mos nou 'n dominee word, maar toe raak ek my obsessie met rugby, en 62 dop het matriek, en ek moes teruggaan, 63, en ek het twee matriek certificate, een met, jy weet hierdie geheime ding van, jy het nie regtig toelating tot universiteit nie, en die ander wel, maar daar kry ek die boodskap baie duidelik, en toe besluit ek, maar dan moet ek iets doen, en toe raak ek amper met 'n obsessie met spanning, want ek sien om my dit wat spanning aan mense doen, en ek besluit toe, maar dit is my roeping, dis waarteen, dis waarheen ek gaan, en dis hoekom ek my hele lewe lang gefokus het op spanning, en toe op 'n stadium sê ek vir myself, maar jy weet mos waaroor dit gaan, jy is mos 'n kundige op spanning. Toe kry ek die term eustress, distress. Julle ken dit. Eustress, positiewe spanning. Dit maak jou opgewonde. Distress, oogis. Hier's 'n ramp op pad. Maar die vraag was, wat is die trigger tussen die twee? En dit was seker een van die slegste tye in my lewe. Ek het gedog, ek weet waarvan ek praat. En skielik weet ek, maar ek weet nie. Want ek weet nie wat is daai sneller nie. Ek weet nie wanneer, wat is daai brandpunt? Wanneer genoeg te veel raak. Wanneer goed sleg raak. Ek weet nie. My vriende, as ek dit nie weet nie, weet ek nie wat spanning is nie. En as ek nie weet wat spanning is nie, dan is ek 'n nul op 'n kontrak. Jy moet onthou, die akademie waarin jy beweeg, ek meen ek het twee titels, wat sê, jy weet waarvan jy praat. En skielik begin ek dit te wonder. Tweedens, spanning het 'n baie belangrike status simbool geword. Dit is amper, ek het nou die dag so gelag, eindelijk met 'n traan in my oog, wat ek kom by 'n organisasie en ek praat met die spanleier, en ek sê vir hom, vertel my, wat is die hartklop van hierdie plek? Hy sê, dit is 'n harde plek. Hier moet jy dit kan vat. En ek sê vir hom, wat is die dit? En as jy dit klaar gevat het, wat ga jy daarmee doen? Ga jy dit vir jouself hou, of gaan jy dit teruggee? Hy lag vir my. Hy sê vir my, jy moet dit kan vat. Amper asof hierdie geweldige druk, en ach my vriende, ek sien het elke dag om my. Derdens, daar is 'n geniepsige onverdraagsaamheid teenoor die bloeiers, die mense wat het nie maak nie. Ach, dit is sy probleem. Nou die dag staan ek met die mens en praat, ek sê vir die mens, hoe gaan dit met jou? Sy sê vir my, ek is okay. Ek sê vir haar, okay is 'n winkel. En as jy kyk na hulle
Ek hoop nie, hier is iemand. As jy kyk na hulle syfers, gaan het nie altyd so goed nie. En ek kyk weer aan haar oor, ek sê, maar jy jok, dit gaan nie oké met jou nie. Kwa! Daar gaan die ding oop en die trane begin te loop. Dit is so asof mens so blij is, as jy met iemand praat en jy vraag met die mens, hoe gaan dit? Nee, dit gaan goed, dankie. Ek is so blij om het te hoor. Terwyl jy weet, dis nie waar. Jy stap aan. Jy stap weg. Jy maak asof het nie bestaan nie. En dan laastens, hoe verduidelik hou mens hierdie ding, hoeveel keer het ek nie al probeer nie. Vir hom vertel maar, jou mense is oorlaai, mentale overbelading, en dat hierdie mense, dit kan net nie meer nie. Ek het al hoeveel keer gesien, een van die maatskappye vir met wie ek begin werk het, toe ek met hulle begin het, het hulle totale oor, jy weet, hulle was totaal oorgewig. En ek sê toe vir hulle, want dit gaan, hoe hulle dit geweet het, hulle kliënt, as hulle kliënt hulle bel, gaan hy deur 14 opsies, voordat die kliënt die produk kry. 14! En elkeen van hierdie 14 vat tyd, en hulle mededinger net oor kan die straat, 5. So hulle is baie vinniger. En toe gaan hulle op 'n dieet. Maar ag, my vriende, hulle gaan toe en hulle gaan in hierdie totale oordieet, want die volgende keer wat ek sien, is het uitbrand. Daar is te min mense om hierdie werk te doen. Nou, hoe verduidelik jy dit? En hierdie ding het in my kop begin gor, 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 en die hele term van stres, tot een dag. En ek het hulle toestemming om hulle naam aan julle te noem. Daar is 'n kragsentrale met die naam van Duva. In Mpumalanga, daai tyd Oos-Transvaal. En ek moet 'n werkswinkel gaan aanbied oor spanning. En ek stap buite rond, maar hierdie koppie van my raas, en ek loop op en af en sê, waarom gaan jy na jou voorsitter toe nie? En sit jou kaart op die tafel, en sê vir jou voorsitter, jy het die verkeerde mens gevra. Ek weet nie waar oorspanning gaan nie, maar ek kan dit nie doen nie. Want dan gaan alles, man, dan gaan jy ten minste die vreugde van die waarheid hoor. En ek loop op en af, en ek hoor 'n snaakse geluid. En ek hoor tot vandag toe nog daai geluid, so 'n siskraak geluid. Kyk links, niks. Kyk regs, niks. En ek kyk op. Nou moet jy weet, dit is soos vanmôre, dit is so amper 'n wolkerige, vochtige omgewing. En ek kyk op en ek sien ek staan onder een van hierdie oop kabels wat uit die systeem uitkom, uit die reaktors uitkom en in die systeem ingaan en om daai kabel, want daai kabel is so dik en daar's elektrisiteit in. Is daar so blou glans en daar sulke vonkies. En ek kyk om en uit die blote slaan het my. Maar natuurlik, daar is nie so iets so spanning nie. Wat is in daai kabel? Energie. Suiwer, blou lig, wit lig, energie. En toe begin ek dink oor energie. En ek parkeer hier die hele spanningsgedagte en ek sê maar, kom ons gaan dink. En ek het begin lees, maar dit wat ek lees, het net nie vir my sin gemaakt. Ek sê, parkeer die lees, begin te dink, reg of verkeerd, dink. En een van die heel eerste dinge, wat ek gedink het, binnen elkeen van ons, is daar 'n dynamo, wat polsende, warm energie vrystel. Maar die kernwoord, my vriende, dis binne. Die implikasie is, wie is verantwoordelik vir jou energie? Jy en net jy, op 'n ligter noot. Jare terug vraag vir my magisterstudente, glo julle dat julle dinamo in julle self het? Sê een vir my, hoeveel is dit vir jou werd? Ek sê 5% op jou totale punt. En in 'n koor sê hulle, yes, ons het 'n generator in onsself.
Ek sê, gaaf, was dit? Een ou sê, hè? Ek sê, die vraag is eenvoudig. As ek 'n hartchirurg is, waar sit ek my stethoskoop? Ek sit dit hier. As ek 'n breinchirurg is, waar sit ek my elektrode? Ek sit dit hier. So as ek 'n energiechirurg of 'n generatorchirurg is, waar sit ek wat? En opgaan 'n vinger. En toe ek sien wie se vinger dit is, toe weet ek hier kom moeilikheid. Ek sê vir mater, wat sê jy? Hy staan so, hy sê, ag, die antwoord is eenvoudig. Lewe is eenvoudig vir daai een. Ek sê nou toe, sê ons, hy sê hierdie generator, hierdie dynamo is in my maag. Wat? Ek het baie plekke, hier en ander plekke, wat ons nie oor mag praat nie, maar hier, hy sê ja, ek sê, hoe weet jy dit? Hy sê, die antwoord is baie eenvoudig. Hy sê, stap saam met my, ek sê, ek is langs jou. Hy sê, op 'n moment in tyd het ek 'n sekere hoeveelheid energie reg. Ek sê, yes. Nou drink ek een bier. Nou het ek meer energie as voor die bier. Reg? Ek sê, ja, ek het dit al self ervaar. Nou drink ek 'n tweede bier. En nou het ek dubbel die hoeveelheid as energie voor geen bier en helfte meer energie na die eerste bier. Dit raak nou gecompliseer. Ek sê, mater, wat is jou punt? Ai, mense, ek wens julle kon sy ou gesiggie sien. Dit lyk soos 'n rosyntjie, maak hy. En in so 'n stemmetjie sê, en dan gebeur hy iets verskrikliks. Ek sê, wat? Nou het hy my. Ek sê, wat? Wat gebeur nou? Hy sê, nou drink ek 'n derde bier, en skielik niks meer energie nie, want ek het die generator versuip. Ek het gesoek daarvoor. Is my eie skuld. Maar my vriende, die hele gedagte is, die kern is binne. Dit beteken net gewoon. Jy weet, as ek dink, my pa het my altyd geleer, ek kan onthou, wie, dis 'n ongelooflike mens gewees. Ek kon al die moeilike vrae vir hom vra. Dan stop ek, hy het ook so een bril gedra soos ek, en as ek met hom praat, hy is ook bles, dit is sy skuld, dit is die recessieve geen op die X-kromosoom somewhere. Dan sit hy sy bril so, en dan sê hy, praat met my. Ek sê, pa, jy het altyd gesê, God is almagtig. Hy sê, ja. Ek sê, almagtig beteken, hy kan enig iets doen. Hy sê, ja. Ek sê, nou kom, doen hy dit nie. Hoekom maak hy nie net so en al hierdie gemors verdwyn nie? Toe kyk hy my en hy sê my, as hy dit doen, vat hy ook sy grootste genade weg. Ek sê, wat is dit? Hy sê, jou keuse. Wat jy met hierdie energie doen, is jou keuse. Toe sê hy byvoorbeeld, Eva kan hierdie slang blameer nie. Sy kon dit gedoen het, maar op een stadium het sy dit gedoen. Adam kan nie Eva blameer. Hy kon dit gedoen het, maar op een stadium, en wat het dit gedoen? Dis binne. En weet julle, collega's, hoeveel keer daai binne, verstaan dat jy is die bewaarder van jou eie energie, op my knie pleit ek het by jou. Ja maar, ja maar, ja maar. Daai energie sit binne. Ek het dit op die harde manier geleer. Dat iets gebeur. Wie bepaal dit? Ek bepaal dit. Bijvoorbeeld, wees uiters versigtig vir energiediewe. Ja, maar wat sê jy? Wat moet ons doen? Hoe moet ons hier maak? Ek het jou raad nodig. Dis belangrik om daai inligting te kry, maar moet nie toelaat dat iemand jou energie steel nie. As ek op die pad ry, geen pad, moet nie laat hulle jou energie steel nie. Kijk wat doen jy, kijk wat doen jy. Los op, laat hy verby gaan, moet nie laat hy jou energie steel nie. Karen sal vir jou sê, ek kry dit nie altyd reg nie. Partykeer, dan my arme ou vroukie, dan moet sy nou maar, hey, raak nou kalm. Ja, dit is so. Die jong dynamo, baie van julle is in opleiding, ek was jarenlang in opleiding,
Ek het nou 'n groep pioniersstudente. My passie is dat julle help dat hulle vir hulself kan dink, reg of verkeerd, goed of sleg, maar dat hulle self kan dink, dat hulle vlerkies kan kry, begin klap en daar vlieg ons. Ja, miskien in 'n berg vas. Maar ten minste is daai energie binne. Ondersteuning. Toe vra eendag iemand vir my, nou wat is liefde dan? As ek iemand lief het, hoe kan jy iemand lief hê wat nie terug lief het nie? Dis 'n transaksie, dis in jou en iemand anders. Dit is 'n wederse vloei van energie, maar laastens, die bloeiende dinamo, baie van julle werk met mense wat seer het, wat pyn het. Een van die dinge wat ek geleer het, is dat op 'n stadium, want wat kom maak daai mens by jou? Kom haal troos, kom haal ondersteuning, kom haal energie. En solank jy gee, het daai mens nog nooit geleer om die eie energie te ontwikkel nie. So, toe gaan sit ek verder en dink en sê reg, wat is die eienskappe van energie? Energie is suiwer. Jy kry nie negatiewe energie nie, jy kry nie positiewe energie nie, is hoe jy dit aanwend. Energie is energie. Tweedens, hy kan nie dit kan nie vernietig word nie. So baie keer kom ek by iemand en sê, ag, as ek net weer kan terugkom op my voete, as ek, if I can only bounce back, jy kan, beteken nie dat jou energie is weg nie. Dis misplaas, ja. Maar gaan kyk waar het is. Dis daar. Stap 1, stap 2, gaan kyk wat trek jou energie en stop dit. En raak stil. Dan begin die energie weer terugvloei. Derdens, het is vir my verskriklik interessant. Hierdie energie kom in dit in verskillende verpakkings. Party van hierdie verpakkings het lang hare, pragtige kurwes. En ons noem hulle vroulik. Party van hierdie verpakkings kos parkeer die hare. En frons baie, ons noem hulle manlik. Party van hierdie verpakkings is wit. Party hier verpakkings is swart. So, maak toe jou oë. Kyk verby die verpakking en luister na die energie. Dit help my geweldig, jy weet, want ek werk met geweldig baie mense. Dat jy net sê, parkeer die verpakking. En dit is so, is baie keer moeilik, vir al is die boukie so wip as hy loop. Is partij keer moeilik. Maar dis moontlik. En dan die laastens. Elkeen van ons, tweede laaste, elkeen van ons het 'n unieke energie afdruk. Dis net een jy. En op my knie pleit ek by julle, dis nie reg nie, dis nie verkeerd nie. Dis nie goed nie, dis nie sleg nie, dis net uniek. Stap 1, jy moet daai afdruk gaan leer ken. Wie is ek? Waaruit bestaan my energie? En moenie maak soos baie mense maak, ek aangesluit, dalk ek veral aangesluit. Ja maar, los die ja maar, en luister net na die energie. En daai energie afdruk is jy, en daar is net een, daar is nie nog een. Daai afdruk het ek al gesien, my vriende, dat mense sê, ja, ach as ek maar net bietjie meer dit, ach as ek maar net, man, parkeer dit! Sê eers, wat is, wie is jy? En dan die laaste, dit is so. Energie is vrylik beskikbaar, maar elkeen van ons is geskape met 'n kapasiteit. Daar is net soveel energie. Party mense, en ek het al soveel keer gesien, dat as het gaan oor hierdie energie, die intellektuele kapasiteit, maar hy kan nie vinnig antwoord nie, maar as jy mooi luister, dan sien jy iets anders. Jy is 'n ander energiekomponent. Jy gaan luister daarna. Miskien 'n totale emosionele, intuïtiewe, dis 'n ander energie afdruk. Ek het so gelag vir my studente. Sê hulle nou dag vir my, ja, maar dis nie normaal nie. Dis een van die verveligste uitdrukkings wat daar is. Normaal. Wat is normaal? Normaal. Wat is normaal? Dit lê so in die middel. Wat van daarbo, wat van hieronder,
en wrrr tussen die twee. Baie kapasiteit. Nou, julle ken daai prentjie. Hierdie is nie okerneet nie, hoor. As jy na partij van my studenten kyk, dan wonder jy. Dis hierdie energie, dis 'n brein, kognitiewe energie. Daai energie vra net een vraag, maak dit sin? Dis logies, dis korttermyn, dis hier en nou. Ek wil kyk, ek wil sien, ek wil vat. Dis hierdie energie. Daai energie daarbo, fisies, dis die liggaam. En die liggaam is dit wat die energie onderhou. En jy moet hierdie liggaam, en hoor nou wie praat, jy moet nie rook nie, vooral die pyp nie, jy moet nie oorgewig wees nie, sodat daai energie kan vloei. Die liggaam is baie belangrik, fisiese energie om te loop, om te vat, en om goeders te maak, en te doen, en te dit, is belangrik. En daai met die hart is emosionele energie, is die energie. Een vraag wat daai energie vra, is dit regverdig? Is dit billik? Dan hieronder, mag ons daaroor praat? Seksuele energie. Ja, asseblief. Collega's, dis iets wat my fascineer. Ek het, en dis getrigger, deur 'n spanbou sessie wat ek met 'n groep farmasie oukies gehad het. Waar het gegaan het oor die wonder van die geboorte, van mensvorming. Wat hulle my verduidelik het, die eiersel wat daar sit. Eiersel sit net daar, in wag. Wag vir 'n spermsel. Eiersel sit net en het nie idee wat nou gaan gebeur. En hier kom die spermsel en hulle swem, en party van hulle verdwaal, party se flikkerlig te breek, party swem in mekaar vas, en joek, dan gebeur die goddelike wonderwerk, waar die een sel en 'n ander sel by mekaar uitkom. Spermsel en die eiersel, en die wonderwerk van mens. So baie keer, dan sê mense, wat is 'n wonderwerk? Gaan kyk net in die spieël. Toe gaan sit ek en dink, maar wat is die rol van die man, wat is die rol van die vrou? En ek skielik besef ek, dat die energie van manlike seksueel het 'n baie sterk prestasie motief. Size does count. Weet julle, ek het al hoeveel keer gewerk met 'n man wat sy vrou mishandel, en sonder uitsondering begin ek met sy eie belewenis van sy eie manlikheid. En amper sonder uitsondering is daar 'n minderwaardigheidsgevoel van ek perform nie. So wat doen ek? Gwa! Haal dit uit op die vrou. Die vrou aan die ander kant het geen prestasiemotief nie. Sy moet nie gaan koekies eet om te begin ovuleer nie. Dit gebeur sonder dat sy vra. Dit gebeur en hierdie in sy die krag lê in die vrou, nie in die man nie. Want hierdie goed, hierdie wonderwerk gebeur in die vrou. Daar gaat hy. Binne haar. Nie in die man nie. Ek het nou ook 'n klompie jare terug 'n verskriklike lelike ding gedoen. Baie goeie pelle van my kruil in die straat loop. Ey, baie geluk, jy is swanger. Ja, en altyd praat. En ek weet nie, kom sê ek het nie. Ek sê vir die man, is dit jou nie? Weet, hy kyk my so, hy sê, ja, ek sê, hoe weet jy dit? Sy het my gesê. En skielik besef ek, waarmee is jy besig? En ek sê vir hom, oupel, ek is baie jammer. Ek weet nou, ek het op 'n terrein gegaan, maar ek pleit op my knie, my liewe vriende, moenie daai seksuele energie onderskat nie. Moenie, dis hoekom in die bedryf so baie keer gebeur dit, dat man sê, ek rapporteer nie aan 'n vrou nie. Dan parkeer ek dit, dan sê ek vir hom, vertel my jou verhaal, vertel my jou story, en jy luister baie fyn, en nou hoor jy, nou hoor jy, hierdie gevoel, jy weet, ek moet perform. Ek sit by daai selfe farmaseutiese maatskappy, kom hierdie resultate van Viagra,
van die ander, julle weet van wie, ek mag nou nie hulle naam sê nie. Waar hulle die verkope van Viagra, jy weet hierdie ereksiepilletjie, weet julle hoeveel geld maak hulle die ding uit? So wat sê dit vir jou? Man, as die hydraulica nie werk, die kry iets om dit te maak werk. Dis hoe hy werk. Dis hoe hy werk. Dis hoe ons is. Dit is net hoe ons is. Daai performance anxiety van, terwyl die vrou baie keer dit nie kan verstaan nie. En die vrou weer aan die ander kant vind dit ook baie moeiliker om in die bedryf met 'n groep mans te werk. Dis 'n tweesydige ding. Want sy het nie daai behoefte altyd. Sy verstaan nie wat hier in die gang is nie. Van hierdie power dynamic dynamo wat hier in die gang is. Sy verstaan dit nie. En dat jy haar moet help om daai proses uit te klaar. Dit het te maak met die vierde energie. Jy ken die term gestalt wat ek al gesien het. Dat in die mens, maar ook in 'n span, as al vier energieë optimaal werk, word 'n nuwe energie genereer. Gestalt beteken gewoon net, dat die totaal is meer as die som van die eenhede. En is die selle met energie, selle binne my, dat jy voel net iets, en gestalt energie is ook vloeiend. Het gebeur baie keer dat hy daar is, en hy verdwyn soos wit lig. Nou, kom ons by een van die kerndinge wat ek graag met julle wil deurpraat. Energie vloei. En hy vloei vanaf, ek het so behoefte om dit met julle te deel. As dit wat ek gee en dit wat terugkom, ek gee vir julle iets, ek gee julle my hart, vertel julle, en ek plaas julle nie onder druk nie, en dit wat terugkom, yes, dis great. Dan maak ek 'n wins. As ek vir julle vertel, en 80% van julle sit aan die slaap, maak ek 'n verlies. Want dit wat ek gee, en dit wat terugkom, is nie dieselfde nie. En wat baie interessant is, as ewe, en dis hoeveel mense, as ek net beheer kan kry, as ek net in balans kan kom, dit wat ek gee in die werk, en dit wat terugkom is dieselfde, dan is ek okay. Okay is nog steeds 'n winkel. Dit beteken gewoon net, dat die meeste mense gaan vir die laaste ene. Dat jy daai balans, ek is in balans, is die laaste ding wat ek wil wees, in balans. Want balans beteken, jy begin te stagneer. Dis my term, loyaliteit is die primêre vorm van uitbranding, nie die primêre, is een van die belangrike komponente. Want wat bedoel dit? Jy gee en jy gee en jy gee. En niks kom terug nie. Hoeveel sien ek het in die bedryf? Dat mense sê, ja maar ek moet loyaal wees. Yes, jy moet. Maar wat kry jy hieruit? Wat is die terugvoer? Wel, ten minste doen ek wat ek veronderstel is om te doen. Want as ek het nie doen nie, dan gaat hy. Die energie vloei negatief. En dit leid tot uitbranding. Collega's, dis 'n ding wat ek baie mee werk. Mense wat net totaal uitbrand. Dat die energietransaksie was so lank, totaal heeltemal buite balans, dat hierdie energie binne net nie meer daar is. Dis oral om jou. En dan kry jy hierdie kortsluitings hier binne. Jy sien net vonke. En jy sien hierdie snaakse emosies. En dan ook, partykeer gebeur dit. Posttraumatiese stres, ek sal nooit vergeet. Jare terug, toe ek nog in opleiding was, doen ons by een militêre hospitaal, ek mag nie sy naam sê nie, maar hy is 'n psigiater, baie goeie pel van. Dit was nog Suidwes-Afrika, met daai oorlog wat daar was. Dan kom hierdie jong manne terug, en ons is van die eerstes, vir al my mater, want hy is die mediese ou, wat hierdie mense moet opvang. En ek sal het nooit vergeet nie. Op is daarin, hier kom een draagbaar in, en hier lê 'n jong oukie.
En hy skit, en hy sê, wow, laat ek hom eers met die keer. Maar ek sien, en ek sien hier iets rooi onder. En ek sê vir myself, ek wonder wat is onder hierdie arms. En soos hierdie jongman begin te ontspan, hier lê 'n mens se hand op sy bors. En skielik besef ek, wat jy ook al doen, jy los nie hierdie oukie nie, want as hy bykom, gaan hy erge trauma ervaar. En hy kom uit die medikasie uit, oom, waar is hy? Ek sê, was wie? My vriend, was my vriend, asseblief oom. Ek sê vir mater wat het gebeur. Nee, ons was in 'n lokval. En daar was 'n bom. En ek en my pel, sy maat vir my gesê, jy bring hom terug. En my maat vir hom gesê, jy bring hom terug. So oom, die bom het ontplof. En hy is weg. Dis al wat ek kon kry. Nou wat dink jy doen dit hier? Wat doen dit aan daai energie? Daai trauma. Ek sal hom nog nie vergeet nie. Jare terug werk ek by arbeid in Johannesburg. Die vierde vloer. En hulle gil en sê help. En ek hardloop uit en hier staan 'n vrou op die kant. Ek sê mevrou kan ek help? Sy kyk my so fuck you. Boep, spring. Mors dood. Wat het gebeur? Wat het gebeur dat daai trauma en daai heeltemal daai energie nie totaal vernietig het? Baie van julle werk hiermee. Vloei van energie van pyn na wins, negatief neutraal na positief. Voorkom, jy voorkom goed. Jy luier maar so aan, maar jy presteer. Pyn en vrees, jy so bang iets gaan gebeur. Genesing, wins, liefde, uitgeput. Ek hanteer dit, maar ek is energiek. En dan, baie interessant, saboteer. Ouens wat telefoonoproepe maak in die werk op die koste van die maatskappy, is saboteer, die energie vloei negatief. Onbetrokke en betrokke. Voorbeelde. Bestuur. Hoekom stop jy by 'n stopstraat? Die van julle wat dit nog doen. Hoekom stop jy by 'n stopstraat? Want as jy dit nie doen nie. Hoekom stop jy by 'n rooi robot? Want as jy dit nie doen nie. Hoekom hou jy by die spoedbeperking? Want as jy dit nie doen nie. Hoekom gaan jy nie verby op 'n vaste wit lyn nie? Want as jy dit doen, so jou energie vloei negatief. Baie bestuur, en dis hoekom mense baie keer kansse vat. Want die energie, daar's niks wat daar uitkom nie. Ek oorleef net. Kyk gesigte as jy ry. Jy sal dit sien. Kyk taxis. Kyk na die passasiers. Waai vir hulle. En kyk wat gebeur. Waai vir iemand agter op 'n trok. Bestuur. Leierskap. Een van die heel eerste dinge wat ek geleer het. In terme van die energiemodel. 'N leier is 'n leier omdat hy wil. Bestuurder is 'n bestuurder omdat hy aangestel is. As 'n leier 'n leier is omdat hy wil, vloei die energie soontoe. 'N bestuurder aangestel, ek beter, ek moet. Veiligheid. Ai my kollegas, die van julle wat al in 'n veiligheidspannetjie. As jy, en ek het hulle toestemming om te sê, as jy by Sasol se fabriek inry, wat sien jy eerste? Stop! Dink voordat jy iets doen. Want dis 'n veilige risiko. Veiligheidsrisiko. Maar 'n veiligheidspannetjie in 'n span word baie keer gesien as die P in die G. Jy weet wat 'n P in die G is? 'n Pyn in die gat. Want jy is gedurig deur besig om met die vinger te maak. Ja maar. Ons moet produk maak, bel. En veiligheid word baie keer gesien dat die energie vloei negatief. En ek het al hoeveel keer met 'n spannetjie, 'n veiligheidsspannetjie gewerk en sê, moenie vir my sê wat julle voorkom nie. Ek weet wat julle voorkom, sê vir my, wat se bydra maak jy? Wat se energie bydra, dat daai energie makliker vloei? Ontspan. relax, ontspan. Ontspan beteken baie keer, jy sit net,
en jy stop die uitvloei van energie. Maar niks vloei terug nie. Mense sê so baie keer, ek gaan vanavond lekker sit in my stoel met 'n glasie wyn en heerlik ontspan. Dis nie ontspan nie. Ontspan beteken energie vloei terug. So jy moet iets gaan doen. Maar jy moet iets gaan doen wat vir jou lekker is. Werk. Hey collega's, hoeveel van ons doen wat ons doen omdat ons moet? Want as ek het nie doen nie, kan ek nie my huispayment betaal nie. Ek kan nie my kinders versorg. Ek kan nie, ek moet. So baie, maar ek kan vir jou ook sê, dan sê jy vir hom, oké, okay, wat ga jy doen as daar niks is om te doen? Nee, dan gaan hy weer na die ander kant. So jy kan daai energie aftrede, ek is daar. Die woord retirement het ek vervang met die woord rewirement. Retire, by wie wat beteken dit? Ek was moeg terwyl ek gewerk het. Nou het ek ophou werk, nou is ek nog moeg. Ek is geretire. Aftree. Waar naartoe? Kan ons nie ander term kry nie? Kom my na my toe. Is een van ons landse besigheidsleiers. Loop 'n lang pad met hom. En toe inkom in my kantoor en die deur toemaak, sien ek hier is groot fout. En hy begin te tjank. Nie huil nie, tjank. Ek sê van, wat is fout? Sorry, hy praat Engels. I'm 64. Ek sê, so. Hy sê, I have to retire. Ek sê, so. Hy sê, what am I going to do? Ek sê, the answer is easy. You're going to do what you always wanted to. Hy kyk my so, hy sê, yes, and what is that? Oeps, skielik besef ek. Sy hele lewe lang het hy gedoen wat hy moet. En moet nie 'n fout maak nie. Hy het 'n prys betaal, hy seker van ons land se rykste ouens. Maar hy so. Sy vrou en kinders het hom gelos. Hy bly in 'n groot huis en hy het al hierdie geheime goeders, jy weet wat daar rondskarrel. Maar hy so. En nou kom hy op hierdie punt. En skielik besef hy, maar ek het geen idee wie ek is nie. En op my knieë pleit ek by julle. Ek pleit by julle. Gaan ontmoet jouself, gaan kyk, maar moenie gaan kyk wat jy moet doen nie. En ek sit self daar. Gaan kyk wat jy wil. Die human mense weet dit. Dat daai energie kan positief vloei. Dat dit nie vloei wat jy sê, ja maar as ek dit nie doen nie. Daai aftrede is vir baie mense 'n akelige verskynsel. Ons moet daai term verander. Die boek van William Dyer, You Change the Way You Look at Things, The Things You Look at Change, is waar. Ek het hom aangepas. If you change the way you look at yourself, the way others will look at you will also change. Kom hy by my, hy sit by my. I say, you know what, nobody likes me. I'm sorry, I can't hear what you say. Hy skree vir my. Nobody likes me. Ek sê, sorry, I can't hear you. Toe gil hy. Hy sê, no. En hy bly stil. Oh my goodness. Who is nobody? Not who is. Where does it start? Hoe kan jy sê, jy kan niemand vertrou nie? As het nie begin nie. As jy sê niemand, wie is die niemand? Daai energie begin binne en dan vloei dit na buite. As jy sê, ja, maar ek kan myself baie moeilik laat geld. Mense glo nie wat ek sê nie. Gaan kyk waar dit begin. Dit begin binne. Daar is nog voorbeelde. Ag my kollegas, ons tyd hol verskriklik uit. Kom ons vat net die boonste een. En ek het ook hulle toestemming om hulle naam vir jou te sê. Daai tyd, Alusaf, daar was twee smelters, die Bayside, daar is nou die Hillside. Aluminium smelters. Mense, jare terug,
kom die voorzitter van General Mining naar mij en mijn collega toe en sê, weet julle wat, we're going to build ourselves a new smelter, we're going to call it Hillside. We will design the heart. We want you to put the beat into it. Wat? Ons moet toe kom met een keuringsprofiel van, hoe lyk so mens? Ek sê van, wat is een smelter? Huh? Wat is een smelter? Dat is net een manier. Gaan op skof in die bysaai. Gaan kyk. Ek het op skof gegaan. Ek het droog gemaakt. Maar ek sê jou sê, ek het die wereld leer ken. En onder andere, een van die spanne wat ek toen met begin werk het, is die maintenance team, Reduction Hobby. Ek vraag vir hulle, wat is julle doel in die lewe? Hulle begin, ons is hier om toerusting te herstel. So nou loop hulle deur die aanleg, as alles werk, dan kyk hulle nie links en hulle kyk nie rechts en hulle loop net aan. Ek sê, maar daar is een lewe daarna. Hulle sê, moet jy nie bykie jou pille gaan drink nie? Ek sê, maar daar is een lewe daarna. Hulle sê, o ja, ons is hier om die beskikbaarheid van toerusting te verseker. Dis in die middel. Dis nog erger. Ek sê, daar is een lewe daarna. En toe sien ek hoe begin een spookie sy oogies te blink. Hy sê, weet wat, ons is hier om te toerusting werk beter, goedkoper, vinniger, veiliger. Dan vloei die energie positief. Vanaf ons herstel as goed breek, herstel ons dit na goed optimiseer. So kan jy gaan kyk, versigtig en dies meer. Ach, maak een verlies, handhaf status quo, verhoog die wins. Toe sê ek vir myself, nou wat doen ek met my energie? Jy 3 keuses. Aanvaar en lewe saam met dit. Dit wat jy nou is. Of verander en bestuur of optimiseer dit. En die laaste een, vat die pad. My vriende, jy kan met daai term maak wat jy wil. Jy kan net doen wat jy wil, dis jou keuse. Baie keer beteken dit, hierdie organisasie, die huwelik of die systeem, is nie ek nie. Vat die pad. Party mense sê, maar ek, vat die pad. Dis jou keuse, dis nie my keuse. Maar dis die 3 keuses wat jy het. Toe gaan sit ek en sê, belangrik, bomma kies jy die vloei van jou energie. Van, ek doen wat ek doen omdat ek moet. Nou, ek doen wat ek doen omdat ek wil. Maar jy kan net dit doen as jy jou energie afdruk kyk. As jy weet wat jy wil. As jy weet wie jy is. En daar volg jy die mantra. Wanneer jy kyk na die goed wat verkeer loop. Jy ken die mantra. Ervaar dit. Moenie sê ag nie. Maak die deurkie oop en gaan binne. En gaan luister na jouself. Aanvaar dit wat jy ervaar. Jy minderwaardig ervaar, aanvaar dit. En dan sê jy, laat dit vaar, laat dit vaar. Tjers, maar kritisch sit iets anders in plek daarvan. Kyk hier, ek is bles, 23. Wat het ek vir myself gesê? Jy is hier sexy nie. En toe ek een klomp verdedig en sê, hey, volg die mantra, ervaar, aanvaar dit, laat het vaar, sit iets in plek daarvan. Wat het ek in plek gesit? Nou, ek kry voorkeerbehandeling by die haarkapper, maar het vat net 3 minuut en ek betaal die hele prys. So jy begin anders te dink, jy sê nie sê ek is sexy nie, want dis nie dit nie. Maar dis iets anders. Sit iets anders in plek daarvan. Dat die energie net begin vloei. Aanvaar dat jy en slechts jy verantwoordelik is. Die dynamo is binne. Om ander te blameer. Ontdek wat jy die lewe wil kry. Wat is vir jou wens? Vra julle baie mooi. Wie om in mense weet het? Vir al die consensiese. En moet nie een fout maak nie, ek het baie groot respect. En,
Identificeer en onderhandel al jou energie zappers. Wat is een zapper? Dit zap jou energie. Maak een lijst en jy vat een zapper op een keer en volg die mantra. Dat jy weet, maar dit is my energie. Net jy, niemand anders nie. Skryf het neer. Optimiseer jou dynamo. Hou op rook. Gaan op het dieet. Herstructureer jouself, praat, jylle weet wat het is. Die goed wat ek vir myself sê, van myself. Verhoog jou bemaakbaarheid, kry kwalifikasies by. Raak bevoeg, en dan as jy nie anders kan nie, skree hard om hulp. Moet nie net sit en vrek nie. Baie dankie, dit was vir my baie lekker. Baie dankie. Hier in die voorportaal het iemand om gevra by watter universiteit was hy gewees. Toe sê, daar is net een, dis Potchefstroom. Toe vraag ek vir hom, is daar die universiteit daar? Maak hy so. Wat het jy op daai oomblik gemaakt met jou energie? Raak net eers kalm en tel tot 5 voordat jy antwoord. Wat het jy net tot by 3 gekom? Maar ek tel 1, 2, 3 baie, dis hoe ek tel. Want hy kom van koffsies af, jy weet, en hy meen dat daar sy universiteit dan. Nee. Jy het die spirituele energie geskiep, wat vir een is dit? Kan ek vir jou sê hoe ek geloof? Genesis 1. En God het lig geskaap. En dis energie. Maar wat my fascineer, die houers, die ster, die son, maan, is eers op dag 4 geskaap. So wat het op dag 1 geskaap? Suiwer, witlig energie. En dit my kostbare mens, is om ons. Maar sy genade is so groot, hy gee soveel as wat jy wil, maar wat jy maak, is jou kees. Het ek jou vraag geantwoord? Ek voel maar ek moet binnen toe gaan. Klap vir jou handen. Klap vir jou handen. Wie van julle sou sê dat die Here verkeerd was toe hy vir Jobbie gesê het hy moes die vrede kant geword het? Hy moes eintlik. Eintlik is dit die innerlijke self wat vir hom gesê het, nee, dis nie vir jou. Jy is so reg. Jy is so reg. Mensie, daai keuse wat ek gemaak het en gesê, met liefde en deernis, van my beste talle is dominees, maar kan hulle innig jammer. Want dis een voertuig, kost parkeer. Jy kry toch mense, wat hulle hele lewe nooit uitbranding ervaar nie. Wat dra by daartoe? En dit die is feit dat hulle doen wat hulle wil, en dit wat hulle doen, gaan praat met hulle, en luister wat hulle sê, en dan kan jy die warmte voel van die energie, dat hulle doen wat hulle doen, omdat hulle wil, en ek kan vir jou 10 briewe gee, hulle het bandeloos energie, en uitbranding beteken net, ek doen wat ek doen, omdat ek moet, dan sal kort sluit. Dankie, want dit is ek. Ek het in my lewe nog nie beleef nie. En ek doen wat ek wil. Wat jy doen, omdat jy wil. Want ek glo dit. Jy kan het hoor in jou stem, daar is een passie in jou stem, en, sorry, maar jy kan het sien in jou oogies. Nee, ek is ernstig. Jy kan het sien. Die energie vloei. Vraag jy van my kant af, is daar algemene energie zappers? Ja. Uitstekende vraag. En jou antwoord is? Ek myself is energie zapper. Jy dink mooi. Want Dion vraag, wat is die mees kritische zapper binnen ons en om ons? As jy kyk na jou omgeving, wat dink jy, is die een wat die meeste sê, yes, dis hy. Wat dink jy is dit?
want jou vraag is baie geldig. Kom, wat sê jy? Kom. Negatieve mense. Wat is een negatieve mens? Ek dink mense negatieve denken is energie. Wat is dit? Wanneer is iemand se denken negatief? Wanneer hulle jou energie eis. Ja. Want hulle vat en vat en jy laat het toe. Jy vat en vat. Yes! Yes! En jy laat het toe, daarom hou hulle aan. Dis nie hulle nie, dis jy. Jy raak kwaad vir hulle. Maar jy raak kwaad vir die verkeerde mens. Dis nie hulle nie, dis ek, dis jy. Dis binnen, dis nie buiten. Johan? Ek is nou een ou wat nie makkelijk in een werksituasie werk nie. En mense maak my baie gevoeterd. So ek het alleen gewerk. Maar meeste mense kan dit nou nie doen. Ek vraag vir jou een praktiese vraagje, ek wat jy nou sê. Is dit nou regtig vir iemand, ek weet jy wil nie maar hoor nie, dis my baie duidelik jy wil nie maar hoor nie. Maar... O, die teenoorgestel van Fem. Jy is nog goedswillig op. Het jy. Hoe moeilik of hoe makkelijk is dit nou vir iemand wat in die werksituasie sit met mense om jou, ander het nou bijvoorbeeld genoem, mense wat negatief is, om te sorg dat hulle nie jou energie steel nie, maar dat die werksopset so is, dat daai mens wat jou energie steel, gemagtig is om jou energie constant te steel. En reken, dit is die manier waarop hy jou moet kry om jou werk te doen. Misschien reken hy dit nie bewust. Jy doen niks, jy probeer onderhandel, en op my teer pleit ek by jou, jy gaan soek ander voertuig. Ja. Pleit by jou, Farita. As jy besluit, hierdie voertuig en ek, waar gaan ek werk kry? Dis een complicerende vraag, maar wat gaan jy op die tafel plaas? Geld of dit? Maar ek wil toch commentaar lewe daar. Jy weet, ek dink dit is so, dat omdat mense verantwoordelikhede het, hulle het kinders, hulle het gesinne, het jy regtig, het mense regtig soms nie 'n keuse as wat aan te gaan nie. En hulle betaal persoonlik erg daarvoor. Dis 'n... Jy is so reg. Al wat ek vir jou kan sê, wat ek mense dan mee help, is om net 'n alternatief in te bou, dat daar iets anders is, wat die energie kan na terugvloei. Hulle gesin geniet hulle, of wat ook al, golf speel, wat ook al, dat daar net een energiebron is. Ek het soveel begrip vir wat jy sê. Het is baie makkelijk vir my om te sê, Fadipa, ja. Van een bedrijfstelkundige oogpunt af, as jy nou selectie moet doen by een firma, en jy kyk net na twee goeders, die ene is positiviteit, en die ander is leierskap. Is dit nie al klaar genoeg gedaan om een stekende... Klap vir jou hande. Maar jy moet een ding onthou met die leierskap. Jy moet baie seker wees in jouself wat jy daarmee bedoel. Die man doen wat hy wil doen. Dankie toch! Die energie vloei positief. Hy dink eers ons ek wil een leier wees. Ek het een project gedoen op positiviteit en merite bepaling en ek het een directe verband gevind tussen dit nie saak gemaak wat, dit is my stadsraad, dit het nie saak gemaak of die man in Speedkop of in die financiële afdeling gewerk het op haar nie. Die positieve ouwens en die goeie merite bepaling. Is so, die voertuig is totaal onbelangrik. Dit het alles te maak met die vloei van energie. Alles. Daar is wel baie mense wat daarvan hou om gezet te word deur ander. Hulle wil graag dat ander daai energie by hulle vat. Wat sê julle? Dink julle daar is sulke mense? Ja. Ek verskil dramatisch van jou. Hè? Is daar nie masochiste in die wêreld nie? Wanneer is iemand en waar kom masochisme vandaan? Jou
is mense wat so optree, ja. Nee, nee, het nie net so optree nie. Ek wil amper sê wat niks anders ken nie. As dat hy maar 'n slagoffer is. Ja. En hy dink hy kan beter doen dit deur net meer daarvan te kry. Hulle beloon hy energie, maar daar is een ding wat ek vir julle reguit sê, wat ek glad niks van weet nie. Een van my beste pelle, Bruce, wat is Bruce van? Willis. Nee, hy is in Londen. Springsteen. Nee, oké, kost parkeer sy van. Kom ek sê vir julle, hierdie sokkerbendes, wat daar een ou iets doen en dit wrrr, hy probeer navorsing doen en toe een nacht bel hy my. Hy sê vir my, your energy model means nothing because there's something that happens in the mind that is totally evil. And we, evil. And we don't know what it is. En ek dink uit 'n punt. En ek weet nie wat dit is nie. Daar is iets wat gebeur waar die energie nie soontoe vloei of soontoe, maar teen. En ek kom met my hoed in my hande en sê, ek het nie 'n cooking clue wat dit is. Maar dit is so. Dit is so. Een van die grootste probleme wat ek het vandag is, meeste mense gaan swaar op die ouente MBA, want hulle wil mense bestuur. En bestuur lyk het as jy mense wil druk in 'n rigting. Mense word nie gedruk. Jy is so lekker. Jy moet mense met jou eie energie trek en lei voorloop. Hulle sal agter jou aankom, maar jy kan nie mense staan en druk nie. Jy kan op die oppervlakte omdruk. Yes. Yes. Maar jy moet een ding weet. Het jy een MBA? Nee. Hoekom studeer iemand te MBA? Om daardeur bevordering te kry. Mm-hmm. En ek het eendag met die MBA eerstejaars gevra. En ek moet vir jou sê, dit was by, waar is die universiteit nou weer? My rivier, Kalkenwal. Kofwol. En ek vra vir hulle, hoekom is julle hier? Hulle sê, ons is hier so, want ons moet hier wees, dan kon ons bevordering kry. En ek klap my boekie toe, ek sê, cheers. En ek loop uit. En nou Klaas Havelga, die champion daai tyd, roep my. Hy sê, jy is nou kinderagtig. Ek sê, yes, ek is, maar wie jou lekker is. Cheers. Miskien het hy boodskap by die uitgekom. Ek het maar net sommer so bietjie sit en dink aan die hele ding van, dat daar ook gesê word dat ons as mense is speels. Ek ben ons... Die ongeluk is, ons speel nie genoeg, ons, en het vir my ook in die werkplek. Ek dink as daar bietjie meer van 'n speelsheid in 'n werksopset ook kom, en daar ook geleentheid is, of gemaak word, dat so mense bietjie kan, sommer net laf wees. Ja, dat die energie kan begin borrel, ja. Dat dit nie net positief vloei, om 'n resultaat, dat jy ook doen wat jy doen, maar dit is lekker. Kan Schiele het op een stadium gesê, man is only human when he plays. Fully human. Same goes for women. Joppie, ja, excuse, ek wil net ietsie sê oor die sokkerboer, wat jy dan noem. Ja, is dit ja. Dit is 'n genetiese eigenskap, hoor. Want het gaan oor die kudde instink. En as dit so in 'n massa gebeur, dan is die persepsie by die sokkerboer dat dit gaan nie geïdentifiseer word. Ja, dis wat hy gesê het. Ja. Maar vra dit vir hom, waarom is dit daar? Brei uit, brei. Dis 'n genetiese eienskap. Maar dis wat ons weet, maar ons weet nie waar dit vandaan kom. Nee, ons weet presies. Dit is deel van homo sapiens, omdat ons sosiale soogdiere is. En dit is 'n nuwe produk daarvan. Ek wil nog ietsie noem. Wacht, ja. Kom 'n nuwe produk. Excuse, sê my. Hoekom 'n nuwe produk? Want dit is een van die eienskappe van die menswees. Dankie, ek is by jou. Dit is baie interessant. Ons kan miskien later verder daaroor praat. Die ander aspek wat ek net wil noem is oor jou bles. Vergeef my persoonlik, maar dit kom nie van jou pa af.
self erken, dit is op je X-chromosoom. Dit kan je van je ma. Hy het X, hy X, sy chromosoom. Dit kom van die X-chromosoom af en dit kom van je ma. So jou bles kom van jou opa aan jou ma se kant. Ja, hy was ook les. Kijk hier. Hy was ook les. Achter de roos, kom uit Bergen in Friesland. Nou wat is die chromosoom combinatie by die ma? Nee, X, Y, maar jou X kom van jou ma. So het jou, en jy het self erken, die bles lê op die X-chromosoom. So dit kom van jou ma se kant af. Maar vrouwens het nie bles normaalweg nie, want hulle het 'n dubbel chromosoom. So dit kom van jou oupa. Want dit, die de rose ma se kant. Is allemaal bles. Ja, maar dit is bloot toevallig. Maar die van grond so. Lokkie so. Double way. Aan my kinders. Ja, haar is het. Dis baie interessant. Oké, dankie. Jy sê... Het is genetisch omdat Homo sapiens een kuddedier is. Ja. Praat ek jy meer uit? Alle soogdieren is sociale wezens. Ja, ja. Maar dit is deel van die oorlevingsfactoren. So dit is inherent aan die mens. Om te wat? Om te socialiseren. Op verschillende manieren. En dan die sokkerboeven het natuurlijk nou ander doelstelling. Ja. Maar ander, ja. Omdat het een groot groep is, denk hulle dat... Hulle kan wegkom daarmee, omdat het moeilik identificeerbaar is, wie is die bellen allemaal. Maar gewoonlik oor tydperk met die moderne kameras by sportbijeenkomste, kan hulle makkelijk die bellen allemaal identificeer. Een ander aspek ook van by die sokker, as daar een stormloop is oor daar iets gebeur het, of sê nou maar paviljoen het ingeval, dan storm allemaal vertrag mekaar. Dus daar kan het vast doen. Ja, sien het maar ook by een brand, nie? Ja. In een fabriek ook. Hooliganisme is dus nie omdat ons een kuddedier is nie, maar dit is omdat ons, ek het jou vir verloor, skies. Ja, ons stimuleer mekaar om dinge te doen. Ek het my vriend hier langs gehoor. Kan ek net iets weifel gehoor, hy het dan nie vir my gesê, hy was sy onderwijser gewees en daar was een klomp swart studente wat moeilikheid gemaakt het. Maar hy het van hulle geken, en hierdie ene ookie was een baie goeie student, en een smart persoon. En hy vraag toe vir hom, na die tyd, hoekom het jy dit gedoen? Toe sê die ou, dit was nie ek nie, dit was die groep. En ek dink dit is jou punt. Die studenten op die universiteit het dieselfde story. En dis Kaapse vlak op dieselfde story. Maar hooliganisme is toch nie eie aan sociaal gedrag? Variaties van types persoonlikhede, daar is mense wat verborgde agressie het en dit kom tot uiting in die groep. Hulle sal nie alleen iets doen, maar die oomblik as daar 'n groep is, dan sal almal saam. Met ander woorde wat jy sê, dit het niks te maak met die feit dat mense er 'n soort van hulle kop verloor en net sommer aangaan. Hulle verloor tydelik deur saam in die groep te gaan. Wat een groep chimpansees dit bijvoorbeeld doen, is hulle... Ja, dat antwoord het die vraag in ons land. Maar dan kan jy ek werk in een maatskappij waar een klomp blankes is, en die blankes oor die algemeen Suid-Afrika so'n bietjie ontnugter en negatief en energieloos en gevrek en so aan. Om baie praktisch te raak, of sit in hierdie situasie, wat maak een mens nou? Ek wil graag weer die sprankel... Maar hulle is nie energieloos nie, energie toe negatief. Ja, ja. Van dit is, daar is een woede en ek verstaan dit. Ja. Ek het so 2 maanden terug, het ek vrede gemaakt met Zuma in my hart. Want ek het klomp goed opgelees en gekyk wat in die verlede aangaan het. En ek het achtergekom dat hy is nie meer korrupt as wat enig iemand anders in die verlede was nie. En toe ek daai ding gesnap het en besef het, maar hoor hierdie ding wat hier met ons gebeur, is typisch van die mens, nie van die swart mens nie, van die mens. En toe het ek begin vrede maak met die mens, en die feit dat hy sy onvermoe om sy potentiaal te verwesenlik en so aan. En van dat ek dit gedoen het, gaan het beter met my. Ja, nou sê ek, dit is my energie zet. Ja. Ons praat nou makkelijk van die bendes en sokkerboewe en so, maar hoe moet dit gebeur dat dit in Suid-Afrika, die blankes, Afrikaners, en die kerk en allemaal apartheid goedgekeur en goed gebid het. Die stiekende vraag. Weet het, dit is verkeerd. En hoe gebeur het dat die mens dom
Besig is om te verwoes terwijl ons weet dit is verkeerd en dit is tegen ons eie belang zelfs. Hoe gebeur dit? Ek het nie 'n antwoord nie, maar dit klink vir my as jy 'n antwoord het. Die eerste stelling gemaak gaan oor bestaansbelange. So apartheid was deel van die bestaansbelange van 'n sekere groep om mag uit te oefen. En op 'n stadium het hulle gewetens begin pla in 1994 met die verkiesing op 1990 was die referendum. En toe het hulle besluit, nou okay, ons gaan dit maar oorgee aan die meerderheid. En dit is wat waar ons nou weer met vandag sit, maar die bestaansbelang is nog steeds die basiese beginsel. En is iets wat jy nie in die vier groot Kana-lande kry nie. Dis Kanada, Amerika, Australië en Nieu-Seeland. Waar dit is ook koloniale lande, maar waar die blankes in die meerderheid is en hulle floreer. Hy mense wat sielkundiges word, praat nou nie van psigiaters. Wat is die verskil? Ek sien die een gebruik chemiese middels en die ander een praat. Ach, ek sal wel mee. maar dat mens net leer met iemand te praat om kan help, is vir my nogal 'n wonderwerk. Nou, het klink vir my die essentie van hierdie energie ding, die essentiële argument is, dis in jouself. Dis jou verantwoordelikheid om het te bestuur. Hy maak net die dele vir hom oop, dat hy gaan kyk na sy eie energie, herken, ontdek, en kyk na die vloei, en help hom om die vloei te val. Ja, nou, sit ek en denk, maar is dit inligting wat verborge was en jy oud van iets nou vertel wat hy nie self kon uitdink of besef het nie. Ja. Is dit net deur dit te sê vir iemand dat dit die wonderwerk maak? Ek sal graag antwoord is, onthou die energie maak so. Hy maak nie so of so nie, hy is in 'n maalkom. Mm-hmm. My werk of my doel of my passie is net om daai energie vir 'n sekonde tot stilstand te bring en te sê, luister wat sê, en dan begin daai maalkolk een vir een, daai zapper een vir een, begin te beweeg. Het jy 'n persentasie, ek weet nie of die statistiek hou daarvan nie? Nee, glad. Sukses statistiek nie. Daar is geen sukses nie, daar is net energie wat vloed. Maar jou vraag is akkira, werk dit? Dit werk vir my. Dit werk vir mense met wie ek werk. Werk dit? Ek weet. Want ek nie, ek vind jou eerlijke waarheid te sê. Ek gee op jou. Nee, ek is ernstig. Daarmee bedoel ek nie op jou. Ek bedoel nie. Soos met die klas. Cheers. Maar ek meen in die algemeen, mense lyk vir my, daar is baie mense wat dit neer, maar die staat moet my help. Is nie ek wat myself moet help. Maar ek lyk vir my makker praat, want ek sit nie wat die mens sit nie. Want die kind vir jou sê, mama ek is honger, want dat is niks. Ek kan baie makker praat, maar ek is nie daar. Karin sorg vir my. Joppe, ek het die hele paar jaar terug het die teologie gestudeer en toen in die ander richting ingegaan. En toe jy nou praat so van dat hierdie energie van binnen kom, het ek eindelijk myself herinner dat paar jaar gelede toe ek die kerk verlaat het, het ek myself afgevra, maar wat is nou my, in vandagse termen, energiebron? Waaruit leef ek nou? Die ouders wat die ou katkassasie onthou, sal onthou die eerste vraag in die katkassasie om altyd, wat is jou enigste troos in lewe en sterwe? En ek het toe teruggegaan in my ou teologieboeke, een bietjie gaan oplees, wat my getref het was, die orthodoxe leer, die kerk het eintlik met sy orthodoxe teologie gesê, maar die openbaring kom van buite jou. Jy leer God van buite af ken. Maar daar het in die liberale teologie, in die Duitse liberale teologie, die paar ouwens die naam Schleiermacher kom by my op, ek weet nie of ek reg is, sakkie, en miskien sê my kan korrigeer, maar hy het gesê, God is binnen jou, jy het net die ervaring binnen jou,
En dit is my vreeslik mooi aangesluit met wat jy gesê het van die energie binnen jou leer ken en vandaar afkom. Dis hoe ek het sien ook. En dis vir my dat die kerk met sy stryd teen die liberale teologie iets van hierdie van binnen af leef, een streep deurtrek. En ek dink is 'n verkeerde ding wat kerke daarmee doen. Daai van binnen leef, begin ek al meer ontdek, is belangrik. Vandag het ek net bevestig. Sit binnen in jou. Bly weg van die wit lig af. Als mens in die samenleving, psychopate, sociopate, dit sluit by ons se veld ook aan. Narcissiste, is in families, is in die werksituasie. Ek dink hulle is baie keer doelbewuste energiezappers. Hoe werk een mens mee? Daar maak jy baie akkurate opmerking, dat daar ergens en die energie afdruk vond gehoor. En dit jy, ek het nie een cooking clue, waar het nou, ek weet as die het, in Karen by Napels nie. Maar ek stop weg, ek kan nie. Ek verstaan dit. Sorry. Sit my kaart op die tafel. Ek weet nie met hanteer. Ek het iewers 'n aanhaling gelees wat ek voel nogal baie powerful in is. Iemand het slag gesê, hy glo hel is as jy eendag hier naby die einde van jou lewe die persoon ontmoet wat jy kon gewees het. Hoekom is dit die hel? Dis 'n geleentheid. Dis 'n kans. Dis 'n belofte. Ten minste. Dis nie die hel nie. Ek het nog 2 minute oor om myself te wees. Een van die buzzwords op die oomblik in die werksituasie is ook employee engagement. En hulle is vreeslik besig om almekaar toetse te doen. Elke 6 maande word die personeel geëvalueer en elke 6 maande kom die resultate maar min of meer dieselfde uit. En dan word daar nou interventieprogramme gedoen om hulle te help om meer engaged te word. Die arme bestuurders word opgelou om hulle meer te engage. En as ons 'n bietjie die statistieke ontleed, dan sien, is die een ding wat ek nou die dag gesien het, dat die eerste jaar van ons personeelkops is baie jonk, hulle is onder 40. Die aard van hulle werk wat hulle doen is die finansiële industrie en dit is herhalend. Jy balanseer boeke, dis wat jy doen elke dag van jou lewe tot aan die einde van jou loopbaan daar. En die eerste jaar is hulle geweldig engaged. Wit en swart, maak nie saak wie jy in diens neem nie. Hulle is geweldig, maar van jaar 2 tot jaar 5 en dan loop hulle. Dan kry hulle nou gewoonlik veral vir meer geld, wel dis die redes wat hulle aanvoer hoekom hulle loop. En dan van jaar 2 na jaar 5, dan vind jy dat hulle nie meer betrokke is nie. En wat kan mens dan regtig doen om hulle te help? Goed, die een ding is om te sê, kry dan as jy nie kan skuif nie, en want jy skuif dikwels na dieselfde tipe werk. Jy skuif net na 'n ander maatskappy waar hulle vir my meer geld gee. En baie keer is hulle persepsie nog steeds dat geld is die motiveerder. Hoe help jy hulle om in dit wat hulle doen, geluk te vind en dit te wil doen en dit nie doen omdat hulle moet nie? Dis die 3 keuses is. Jy doen niks wat nie alternatief is nie. Keuse 2 is, jy herstruktureer die huidige omgeving, of keuse 3 is, jy gaan soek ander werk. So kom ons kyk na keuse 2 en sê, maar dit wat hy nou doen, gaan die energie laat terugvloei. So kan jy nie na werk in 'n ander omgeving iets kry waar die energie laat terugvloei. Want die werk gaan nie verander nie. Die ding gaan al in die ronde. En dit het ons al probeer, dat die energie terugvloei, en dan het ek gesien, die engagement vlak verhoog, want hy weet, hierdie is iets wat hy doen, omdat hy goed is, maar hy sien uit, na wat gaan gebeur, sonder om dit wat hy nou doen, te verwaarloos. Dit het ek ook gesien. So met ander woorde, om regtig met intervensies, binnen in die werksopsetting, is eindelijk geld en tyd mors. Dis hoe ek geloof. Maar hy werk gaan nie verander nie. Hy gaan al in 'n kring loop. En wat jy baie keer kry in finansiële, jy weet, akkuraatheid en fyn detail, en dit is ongelooflik energie. En niks kom terug. Ek sien wat jy daar kan doen.
Goeie vraag, hoor. Gemotiveerd word as daar uitdagings is. Hulle is uiteraard besig met automatisering van sekere van die sisteme. Maar dit het 'n ander negatiewe impak en dit is werkverliese. Ja, mense gaan werk verloor. Ja. Van mense binne die bestaande werk 'n bietjie meer vryheid, 'n bietjie meer autonomie, tyd. Tyd af en gaan soom toe. Ja, en kry iets anders en hou die werksure bietjie langer en maak jy energie terugvloei in 'n spannetjie op 'n ander manier. Dit kan ook werk. Eén is nou spesiaal vir jou aan, dan man. Ons, baie dankie, jy het jare se ondervinding. Nou praat ek so bietjie, ek is 'n ener. Die taal wat jy praat, vir my in my definisie is, wow, jy praat soos 'n ener. Jy gaan nou jou eie belewenis daarvan hê. My vraag is, hier sit ons, 'n groepie mense, relatief klein, relatief konstant stabiel, relatief verouderend. Wat sou jou raad wees aan 'n groep soos die NAN in 'n samelewing van Suid-Afrika vandag, interreagerend met kerklike groepe, tradisioneel, wat eintlik baie negatief is, waarskynlik teenoor julle? Teenoor die NAN en sy rol spesifiek. Hoekom? Die persepsie is dat die interaksie is keer afwerend. My vraag aan jou is, gegeewe al daardie snellers van positief na negatief oorskakel, wat is jou raad aan ons? Ek aanvaar jy hierna toe gekom met daarom so klein bietjie bewustheid van wie is die NAN. Ja, kan my bietjie vertel, maar dit was vir my baie great. Nou, uit daai raamwerk. Nou, wie is julle? Sê jy? Nee man, wat ek gehoor het is, julle het die Engelse term is audacity. Om te kyk na 'n ding soos wat jy dit sien. Maar ou mater, in die kerk is dit dieselfde. Ek het gister met my dominee gepraat, vir hom gesê, Pel, ek gaan nie kerk toe kom nie, want ouwe bak gat sê. Wat sê? Bak gat. Dat hy hierna toe. Dat ek hierna toe kom. Huh? Nee man, wie sê dit staan buiten in die kerk dat hulle sê jy weet van wie ek praat. Nee, maar op amptelike vlak jy op hier is dit 'n volgende fout, hoor. Ja, dat die jy moet daarom ook in berekening bring dat ja, dat ons oor dinge dink en dat ons dan besin en dat ons dan besluit te neem wat onafhanklik kan wees van wat tradisies van watter aard ook al kan wees, dit is so. Maar dit is ook so dat by verre die meeste van die NANers en by verre het ten opsigte van die godsdienst besluit om hulle huil in terme van die sin van die lewe buite om die kerk te vind. Daarmee het die traditionele kerke nie vrede. Okay, verstaan. Op amptelike vlak het daarmee nie vrede. Maar kan ek vir julle so vra? Glo julle in die Here? Nee. Hierdie is 'n baie goeie, baie delikate saak en onderwerp wat eintlik 'n lang tydperk. Ek wil net jou vraag aan, jy sê glo julle aan die Here. Dit is nie die punt. Ons het 'n grondwet. Die NAN het 'n grondwet opgestel wat te danke is aan Sakkie en drie ander ouens. En onder andere in hierdie grondwet word wetenskaplike beginsels direk erken. Ja. So nou vra jy, glo jy aan die Here? Dit is nie die punt. Die punt is, het die Here of ander gode 'n invloed op die werking van DNA? Ja, okay. Dit is die vraag. Okay. En die antwoord is nee, want indien dit wel so sou wees, moet ons alle DNA laboratoriums, alle hospitale, alle klinieke toemaak. Want dan doen dit geen doel. Ek wil net reageer op die vraag wat die spreker gevra het oor die finansiële industrie en hoekom mense miskien uitbrand daaraan. Ek is ook in die payroll HR tipe omgewing.
En dit is algemeen in de industrie aanvaard, dat een van die grootste redes hoekom mense die werkplek uit ander werk soek, is bestuurstreep leierskap. En om aan te sluit by haar vraag in termen van die finansiële industrie, is baie geneig om syfers te gebruik om sukses te meet in die werkplek. Met ander woorde, sien nie die employee raak nie, sien nie daai energie raak nie, sien nie daai persoonlike behoeftes raak nie. En ek dink dit sluit miskien aan by haar vraag. Wat is julle hartklopte? Sê ek vra NAN. Wat is soort plek is dit? Wat sê julle sê? Een woord. Ons is op reis. Op reis? Ek dink, ons aanvaar in een baie groot mate die beginsel van die energie is binnen. Om selfverantwoordelikheid te vat van die energie. Maar ek klap vir julle handen. Energie is binnen, op reis. Vrijheid. Een woord. Vrijheid. Ek dink vir jouself. Ja. Julle bly buiten een voertuig. Dis jy en jou energie. Dis dit. Klap vir julle handen. Vrije wil.